Goeiemiddag. Hallo. En wie is jy? Sorry Ousie, jy is in ons huis, so wie is jy? Wie is jou, Ousie? Jy het jouself nou voorgestel aan my nie, so eintlik moet ek vra, wie is jy? My naam is Elsabie. Oh, hallo Elsabie, ek is Driekus. Is jou girlfriend die? Nee, ek wil liewer nie daaroor praat nie. Jong man, ek het nie die hele dag tyd nie. Is sy hier of nie? Nee, ons is nie meer saam nie. Is dit? Nou, wie bly almal hier? Net ek en my ma. Kan ek maar sit? Dankie. So, kom is jy en sy dan nie meer saam nie? Oh, nee, is 'n bietjie personal. Ek wil nie nog daaroor praat nie. Ek sal baie graag wil weet, dis my skoonsister. Is dit? Ja, sy was aan my broer getroud. Wel, wie is jou skoonsister het my besteel op ons eerste dag saam? Sy, van die begin af maar vir my so skelm gelyk. Ek vind ook dit nou eers uit. Weet jy miskien waar ek haar aan die ander kant kry? Ek het geen idee nie. Sy het net verdwyn na sy my laas besteel het. Hoekom jou besteel? En haar is net so los. Wag. Ek verstaan ook nou nie lekker nie. Ag, is oké. Dan gaan ek eers. Elsabie? Hallo, Sylvie. Nou, dis nou 'n surprise. Ek dacht jy bly nie meer nie. Sylvie? Tarzan, so pas nou van my so gesê. Dame, wanneer het ek vir jou gesê mams bly nie meer nie? Nogals mams. Laat ek ry. Jy noem hom seker Daddy. Daddy? Ag, toppie het. Ek weet wat die aangaan. Ons het so baie stories van jou gehoor na my broer se sterfte. So niks verras my meer nie, maar dit as 'n skande. Dit kon jou seun gewees het. Driekus, wat de hel gaan hier aan? Eintlik moet jy jou skaam. Ek? Om die arme jongman so rot en kaal te besteel. My ma het nog al jare gesê, jy sagte my broer se geld aan. Is net 'n jammer dat hy te geld gehad het. Jongman, ek stel voor jy wat jou goed ingaan. Voor die vrou jou ook in die afgrond indryf. Sy kon in elk geval jou ma gewees het. Dit is my ma. Ek is sy ma. Dis Driekus, is my seun. En dit is my ma. Wat? Wie is sy? Dit is jou pa se suster. My auntie. En my skoonsister. Patel gaan nie aan. Vra ek nog reg van die begin af. So, hy is jou jong boyfriend. As jy mal. En sy die girlfriend wat jou besteel het? Nee, het was vir Lis. Lis vir wat? Vir Lis, dit is haar naam. Skielik het ek nou lus vir P. Hier, ek hoop hulle is nou te veel gebeur in 'n kort tyd. Waar is julle toilet? Dis daar in. Hi daar, Sarie van die Karoo. Dankie dat jy hierdie video gekyk het en geniet het. Moenie vergeet, jy gee vir ons 'n like, 'n comment, 'n share en 'n subscribe. Dit help my met brood en krag. En Lotto. Goodbye.